Ons het 'n comment. Hoe kry jy dit reg om net 2 ure te werk en soveel geld te verdien? Hi, as jy my nie ken nie, ek is Jowina Smit, daai plain Jane girl van Upington wat eenvoudig vir haar ma die beste lewe gaan gee met hierdie besluit wat ek geneem het. Ek was moeg daarvoor om in die rat race vasgevang te wees. Ek was moeg daarvoor om nie einde van die maand te weet ek kry 'n R10 000 of 'n R5000 se salaris nie. Dit het vir my te veel geraak. Ek het 'n uitweg gesoek. So my uitweg was die hele tyd voor my oë. Ek het net verkies om dit oor dit te kyk. Want jy het soveel goed wat jy juggle. Jy het nie nog tyd vir nog 2 ure eenkant sit nie. Lang storie kort, die lewe het my 'n paar tyklappe gegee, maar hier is ons vandag. Ek het vir my eie done for you besigheid gekoop waar ek 100% wins verdien. Ek werk so min as 2 ure 'n dag. Nou, hoekom werk ek so min as 2 ure 'n dag, maar ek kan nog steeds met hierdie besigheid meer verdien as my huidige paycheck? Omrede ek 'n outomatiese stelsel het. Die hele wêreld daar buitekant is my werk, my mark. Ek skarrel oor my woorde. Die hele wêreld daar buite is my mark. Digitaal groei. Ou mense, jong mense, almal is op hulle fone. So die internet groei, die internet slaap nie. So as jou advertensie daar buitekant lê, mense sien jou, verdien jy daily pay, jy kan tot geld verdien terwyl jy slaap. En met hierdie besigheid het jy een keer jou opstelkostes en daai goed, en as jy klaar, jy maak jou nie self vas in maandelikse uitgawes soos dit nie. Dit is hoekom ek hierdie besigheid gekies het en dit is hoekom ek net 2 ure 'n dag kan werk, omdat ek 'n outomatiese stelsel het wat in die agtergrond vir my werk terwyl ek nie eers hoef betrokke te wees nie. As enige iemand meer wil weet hoe om goeie geld te verdien, so min as 2 ure te werk en op 'n veilige manier geld te verdien, comment net vir my finansies hieronder en ek wys jou presies hoe.